ons spring in die woord in vanoggend. Die woord waarmee, die sin wat ek vandag met vir julle kan vra, wat ek dink meeste van ons al gevra het, en nog gaan vra 10 is, waar pas ek in? Hoekom is ek hier? Het my lewe enigstens 'n doel, en ek hoop om vandag dit vir jou te kom beantwoord. Maar dan moet ek wel vir julle sê, julle moet een ding onthou, as ek dalk iets noem wat jou hart laat roer, moet ek sê dit het my hart ook geroer. Ek het so gehuil hierdie hele week, moet ek eers 'n bietjie stop om te skryf, want dit het my ook laat wakker skrik. Maar voordat ek hierdie vraag kan antwoord, moet ek eers vir julle bewys dat God ons wel vir 'n doel en vir 'n rede gemaak het, en dan gaan ek vir jou sê waar jy inpas. Kom ons gaan na Jeremia 1 vers 5 toe. Dit sê, voordat ek jou in jou moeder skoot gevorm het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy, en jou as profeet vir die nasies aangestel. Met ander woorde, jy het in God se gedagte begin, nog voordat jy in jou ma se maag was. Efesiërs 2 vers 10. God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het om te wees. Selfs in Psalm 139 vers 14 tot 16. Ek wil u loof, want u het my op 'n wonderbaarlike wyse geskep. Wat u gedoen het, vervul my met verwondering. Dit weet ek seker, geen been in my was vir u verborge, toe ek gevorm is, waar niemand dit kon sien nie, toe ek aan mekaar geweef is, diep in die moederskoot. U het my al gesien, toe ek nog ongebore was. Al my lewensdae was in u boeke opgeskryf, nog voordat ek gebore is. En daar's nog 'n vers wat kom, maar ek wil net hier vashou om te sê, hoe mooi is daai woord, om te sê, ek staan in verwondering. Ek wil jou hierdie week challenge, want hoeveel van ons kyk in die spieël en dink, wow, jy's amazing. Min van ons doen dit, want ons sien hierdie paisie weer, en ons sien, ek het alweer 5 kilos opgetel, ons sien hierdie, ons sien daai, my hare kort alweer wat ook al, 'n klere, sny. Ons is die hele tyd besig om foute te vind by onsself, maar hier in Psalm, ek dink ons moet so 'n approach, as ek dit so in Engels kan sê, om te sê, jy moet in die spieël begin staan om te sê, wow. Want as jy sê wow, sê vir God wow, want hy het jou op die ouende gemaak. Pastoor het laasweek hierdie vers ook aangehaal, wat ek ook wil aanhaal vanoggend, in Matteus 5 vers 13, dit sê, julle is die sout vir die aarde, en as jy aangaan met die volgende vers, dan sê hy, julle is die lig vir die wêreld. God het ons gemaak vir 'n doel en vir 'n rede, en daar is nog baie skrifgedeeltes wat daar vandaan kom. Maar vandag hoop ek om jou te bemoedig om te sê, jy is hier vir 'n doel en vir 'n rede. Jy is hier deur God gemaak. Hy het aan jou gedink, nog voordat hy jou actually gemaak het. Hy het presies geweet hoe jy moet lyk. Hy ken elke haar op jou kop. So hy het jou wel geskape vir 'n doel en vir 'n rede, en dis om in te pas in sy familie. Maar dit kom met 'n verantwoordelikheid. En hierdie verantwoordelikheid het begin in Genesis, net toe hy die mens gemaak het. Genesis 1 vers 26 tot 27 sê, toe het God gesê, kom ons maak die mens as verteenwoordiger ons beeld, sodat hy kan heers oor die visse in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op aarde kruip. God het die mens geskep as verteenwoordiger, as beeld van God, het hy die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. So met ander woorde, hy het gesê, ons moet heers oor dit wat hy gemaak het. Die koning van alles om jou, het hy gemaak. En tog het hy ons genoeg vertrou om te sê, daar's dit. Heers oor dit. Kyk na my goed. Jou salaris, by the way, is nie jou nie, is God se. Hy vertrou jou net met dit. Wat maak jy daarmee? Jou kinders, sien jou nie, is syne. Hoe maak ons hulle groot? Kom ek gebruik hierdie voorbeeld om te sê, as jy in jou werksomstandighede, as jou baas nou kom, of jy in 'n groot company is, of 'n klein company, maak nie saak nie. As hy die dag kom en hy /sy, wil nou nie hier kom net aan die een kant toe lê nie, maar kom hy sê die dag, hoor jy, hy het 'n krisis, kan jy asseblief kom, en jy moet nou beheer vat oor vir 2 weke. Jy gaan dink, soos sy mal, hoekom ek? Ek is nie eers 'n manager nie, ek het nie 'n ordentlike graad agter my naam nie. Ek moet kyk vir hierdie groot company vir die volgende 2 weke. En dit is presies hoe God jou gesien het.
God het gesê, I'm going away, ek kom terug, moenie worry nie, maar hier is my goed. Heers oor dit, vat beheer, maak seker as ek terugkom, dat alles nog in plek is. En toe ek dit hoor, toe het ek in trane uitgebars. Want dit was juist een van daai weke, dit was juist een van daai weke wat ek wou 100 keer bedank het in een dag. Dit was een van daai weke wat ek my kinders wou ophang. Ek moet dit uitkat uit die online uit. Dit was een van daai weke wat ek gedink het, hoe in die lewe, why, hoekom moet ek aangaan, ek verstaan nie. En hier kom hierdie skrifgedeelte weer op om te sê, Alicia, ek het jou genoeg vertrou, om oor my dinge te heers. If you're not dead, God's not done. En ek wil hierdie vraag vandag vir jou gee, en ek het verder gehuil hieroor. Ek wil vandag vir jou sê, as ek vir jou vra, kom ons kyk na Suid-Afrika spesifiek. Vergeet die nuus, kyk spesifiek net na Suid-Afrika. Dink julle werklik dat ons goed genoeg heers oor God se goed? Ek dink 110% van ons wat hier sit volgens sou sê nee, en dit was my heel eerste antwoord, daar's nie 'n manier nie. Hoekom? Want ons is so besig om vingers te wys na ons liewe government. Kom ek deel statistieke met jou wat my hart gebreek het. Ons is 63 miljoen mense in Suid-Afrika. 85.3% van hierdie 63 miljoen mense claim dat hulle Christen is. Dit wil sê 53 miljoen mense in Suid-Afrika claim hulle is Christene. Nou kom ek terug na my vraag toe. Hoekom lyk Suid-Afrika dan nog steeds soos wat hy doen? Kom ek gee nog 'n statistiek om vir jou te sê. Die government bestaan slegs uit 800, jy sien. Ja, dat is ek het hierdie so mooi geoefen, ek het die hele tyd gehakel. Okay. 825.000 mense werk vir die government, dis buite die onderwyssektor. Dit sê nog steeds daar's 53 miljoen mense oor wat 'n verskil veronderstel is om te maak. Ons is so besig om vingers na mekaar toe te wys. Ons is so besig om kongresse, ek sal dit ook uitkat, kongresse te hou oor mag 'n vrou preek of mag sy nie. Ons is so besig om vingers te wys na ander se sonde, maar ons kyk nie eers na onsself nie. Ons is veronderstel om verteenwoordigers te wees van God. Wat beteken dit? As jy gaan kyk na die vrugte van die Gees, dis wat ons vir die mense moet wys. Ek gaan nie almal van hulle noem nie, want ek het hulle vergeet. Okay. Ek sukkel met selfbeheersing, maar dis alles vriendelikheid, goedhartigheid, al daai goed is wat jy vir jou mense om jou moet wys. En snaaks genoeg, hierdie is net gou 'n ekstra inligting wanneer ons kom by ons government. Romeine 13 vers 1 tot 2. So, laat elke mens onderdanig wees aan die gesaghebbers. Die gesaghebbers is ons government, wat oor hom gestel is, want daar is geen gesag wat nie van God afkomstig is nie. En die wat daar wel is deur God ingestel. Wie die gesag teenstaan, verset hulle dus teen die instelling van God. En diegene wat hulle verset, sal 'n oordeel oor hulle gebring word. Dit het my tussen my oë geslaan om te besef, God weet wie hy aangestel, en hy het elke liewe een in die government, het hy aangestel, whether ons daarvan hou of nie. En dit is ons verantwoordelikheid om vir hulle te bid. Dit is ons verantwoordelikheid, as ons claim, ons is een van hierdie 53 miljoen mense, as ons deel van daai kategorie is dit ons verantwoordelikheid om vir ons government te bid. Jy het nie nodig om saam te stem met wat hulle doen nie. Ek weet is onregverdig, ek kyk ook nie, ek weet wat aangaan. Maar is ons plig en ons reg, en nie ons plig en ons voorreg om vir hulle te kan bid, want God het hulle daar geplaas met 'n doel en met 'n rede. Ek gaan aan. Papas en mans, ek wil na julle kant toe kom, en ek wil vandag vir jou kom sê, jy het ook 'n verantwoordelikheid, jy was heel eerste gemaak. Ons het 'n verantwoordelikheid as mans om te begin opstaan in ons huishouding. Ons het 'n verantwoordelikheid as mans om 'n voorbeeld te wees vir ons kinders, vir jou werkers, vir jou kollegas,
Jy het 'n verantwoordelikheid om God te verteenwoordig. Nog 'n statistieke wat ek gekry het was 95% van kinders gaan Jesus volg as die pa Jesus volg. 95% van kinders gaan kerk toe gaan as die pa kerk toe gaan. 95% van kinders gaan bid en worship as papa dit doen. So mans, ons het 'n geweldige groot, nie ons nie julle, ons het 'n geweldige groot verantwoordelikheid wat op julle skouers lê. Maar God het jou so ontsettend lief gehad dat hy jou eerste gemaak het, want hy geweet jy kan dit doen. Hy het geweet jy kan daai skoene vol staan. En ek dink die wêreld het ons te veel ingesluk met hierdie las op jou skouers van ek moet net werk toe gaan en geld maak, werk toe gaan en geld maak. Sorg vir my familie, werk toe gaan en geld maak. Dit is die samelewing, dis hoe die samelewing dit vir ons gesê het. Maar vandag wil ek vir jou kom sê, mans, staan jou skoene vol en begin vir jou man, begin vir jou vrou en jou kinders wys wie en wat God werklik is en hoe hy kan wees. Vrouens, dis nie 'n kaart wat ek nou vir jou kan gee om te sê jy mag hom kritiseer as hy iets verkeerd doen nie. As hy 'n vloekwoord of 2 ingegooi het, dis nie jou plig en jou werk om hom dan aan te vat en te point en te sê, maar wees jy ook 'n voorbeeld, want outomaties gaan hy dan wil leef soos wat jy wil leef. Amen. Nou kom ek terug by my eintlike vraag van waar pas ek in? Nou wil ek vir julle 'n gedeelte 'n visioen lees uit, nie lees nie, ek gaan hom vertel, uit Esegiel 47, vers 1 tot 12, is 'n baie lang vers, so daarom gaan ek hom vertel. So Esegiel was 'n profeet gewees, en hy het die een aand 'n visioen gekry, en hy het gesien dat hy op pad was tempel toe. Toe hy by die tempel gekom het, die tempel word gesien as die kerk, en hy het gesien dat daar water van onderaf uit die tempel uitvloei. Soos wat die water gevloei het na buite, was dit op pad na die dooie see toe. En soos wat die water gevloei het daar langs die kante dooie bome gestaan. Soos wat die water verby hom gevloei het, het hy begin, die bome het weer lewe gekry, hulle het begin vrug dra, en die dooie see het weer vars water geword. Okay? Nou is my vraag weer, okay, maar wat is die punt, waar pas ek nog steeds in? Hier pas jy in. Jy vorm deel van die kanaal, wat die water van die tempel af na die wêreld toe dra. Jy is nie deel van vrot water wat stil lê en niks beteken nie, want dit lok muskiete, dit maak mense siek. Jy wil tog vir iemand iets beteken, want dis hoekom jy gemaak is. So ek gaan vir jou 3 punte gee oor waar jy inpas, en dan gaan ek vir jou praktiese gedeeltes gee oor hoe om dit te maak werk. Nommer 1 is, jy pas in daar waar die water jou raak. So God vra nie vandag vir jou dat jy soveel moet weet nie. Hy vra net vir jou dat jy moet instap. Dis my quote wat ek gebring het vandag. Al wat hy vandag vir jou vra is, wees net deel. Wees net deel en maak die verskil. En die interessantheid is vers 3 en 5 praat van die heel eerste gedeelte toe Esegiel in die water gestap het, was dit net enkel diepte. Met ander woorde, dit was nie dadelik diep nie. So ek wil vandag jou laat rustig voel, want anders gaan jy dink, ek is nie 'n profeet nie, ek ken nie die woord so goed nie, maar nou moet ek vir die wêreld daar buite ontspan. Al wat jy moet doen is, maak net 'n verskil, daar waar jy gaan, deur jou gedrag, hoe jy mense hanteer, deur jou smile, want elke pad begin iewers. Die water het nie dadelik diep geword nie, want as ons nou verder aangaan, het die water dieper geraak soos wat hy geloop het. Maar die water was nie dadelik diep nie, en ek wil vandag vir jou kom sê, dis okay. Maar maak seker dat jy net ten minste deel is van hierdie water. Jy pas nie net in by perfeksie nie, maar jy pas in by progressie. Of jy vandag jou hart vir God gegee het, of jy 20 jaar al 'n Christen is, jy gaan altyd deel wees van progressie en nie van perfeksie nie. So, wat ek daarmee ook wil sê is, jy gaan sonde doen, jy gaan foute maak, jy gaan nie altyd perfek wees nie, maar leer uit dit uit, en stap 'n bietjie dieper, en sê, Here, ek's jammer, maar ek wil verder groei, ek wil verder mense help, en dan kan jy dieper en dieper in die water stap, want in Esegiel, ek gaan nou by dit kom by punt 2, kom ons gaan aan, punt 2, waar pas jy in? Daar waar jou water lewe bring. Soos wat Esegiel bietjie verder gestap het, het dit dieper geword, en dit was knie diepte, en hy het bietjie verder gestap, toe is dit heuphoogte, bietjie verder gestap, toe moes hy swem. En dis wat ek vandag vir jou wil sê, en dis waar my demonstrasie vandag inkom. Wees net eers deel van die water, en dan kan jy verskil begin maak. Okay, so,
Ek is 'n prentjie mens en ek hou daarvan. Hierdie jar is leeg. Hierdie verteenwoordig mense wat alleen wil lewe doen. Hierdie verteenwoordig mense wat nie belangstel om Jesus te ken nie. Hierdie verteenwoordig mense wat lewe in eie hande wil neem. Nou kom ek wys vir jou. Daar gebeur net mooi niks. As jy lewe alleen probeer doen, en jy nie Jesus aan jou kant wil hê nie, en jy nie deel van die water wil wees nie, gaan jy stil water wees en jy gaan vrot. En jy gaan vir die wêreld daar buite niks beteken nie. Maar die oomblik wanneer jy jou tank vol maak met kerk toe kom, oomblik wanneer jy jou tank vol maak met jy neem Jesus aan as jou saligmaker, die oomblik wanneer jy Bybel lees elke dag, maak jy weer 'n bietjie vol. Die oomblik wanneer jy bid, maak jy jou tank vol. Die oomblik wanneer jy deel is van 'n selgroep, maak jy jou tank vol. Die oomblik wanneer jy 'n verskil maak daar waar jy gaan, waar jy vriendelikheid deel. En dan beteken jy actually vir die wêreld daar iets. Wanneer jou tank vol is, kan jy vloei na buite toe. Wanneer jou tank vol is, kan jy 'n verskil maak daar buite. Ons moet ophou dit hier laat stop, want die wêreld dors daar buite. Ons moet ophou hier stop by kerk waar ons net, dis lekker, ek wil net deel wees, hierdie kerk groei, dit gaan goed, dit lyk nice, maar dan in die week kom en jy vloei na buite en dan beteken jy nog steeds niks. Ons is veronderstel om te heers oor God se goed. Ons is veronderstel om te vloei na buite. Ons is veronderstel om 'n verskil te maak daar buite. Hier maak ons mekaar se tanks vol, maar daar buite is waar dit werklik saak maak. So ek wil vandag vir jou kom sê, maak jou tank vol met al hierdie goed. Maak jou tank vol sodat jy vir iets en iemand iets kan beteken. Ek wil vashak deur jy kan jou tank ook volmaak deur selgroepe, dis wat ek genoem het. Nou vandag is ons sign-up Sunday vir ons selgroepe en jy gaan na die tyd 'n geleentheid kry om daar agter op te teken. Baie van ons skrik wanneer ons praat van selgroepe want ons dink hoekom selgroepe, dis 'n AA meeting. Definitief nie 'n AA meeting nie. Ek gaan nie daar sit en heeltyd jou probleme deel of niks nie, maar kom ek gee vir jou hoekom selgroepe. Dis waar gebede spesifiek raak. Dis waar trane gesien word. Dis waar wonderwerke plaasvind. Dis waar disippelskap gemaak word. Ons glo dat disippelskap gebeur in sirkels en nie in rye nie. Hier maak ons tank vol, maar daar buite maak ons 'n verskil. Iemand gaan baie makliker sy voete op jou koffietafel kom sit in jou huis voordat hy sy voete in hierdie kerk kom sit. Want ons het as samelewing kerk so lelik gemaak as Christene, want ons het seer gekry in die kerk of ons het mekaar gekritiseer of maak nie saak hoekom mense nie wil kerk toe kom nie. Maar daar is mense wat dors daar buite. En is ons verantwoordelikheid om hulle eers deel te maak van 'n klein groepie en daar om mekaar te disciple en dan hulle te nooi kerk toe. So, ek wil afsluit en ek wil vir jou kom sê, so waar pas jy in? Nommer 1, jy pas in waar jou voete, jy pas in waar die water jou voete raak. Nommer 2, jy pas in daar waar jy lewe doen. En daar waar jy lewe doen is jou elke dag lewe. Dis by die skool, by jou werk, by jou vriende, maak nie so by jou huisgesin, dis waar jy 'n verskil maak. En my laaste punt, nommer 3 is waar pas jy in? Jy pas in daar waar jy geplant is. Die Bybel sê, plant yourself in the house of the Lord so that you may flourish. So ek wil jou kom uitnooi en bemoedig, as jy nie deel is van hierdie spesifieke kerk nie, as jy nie jou wortels hier wil vaslaan nie, gaan vind 'n kerk waar jy kan. Maar dit is belangrik, want dit staan in die woord van God, dat ons moet deel wees van 'n kerk, sodat ons wortels kan diep vaslaan. Dat wanneer die wind en die weer en die goeters kom, dan's jy vas en jy's reg. En jy kan vrugte dra om 'n verskil te maak daar buite. By Victory Kerk is jy nie net nog 'n stoel wat vol is nie. Jy is nie net nog 'n naam op 'n database nie. Maar hier vorm jy deel van die vloei wat God jou gemaak het om te wees, om 'n verskil te maak in iemand se lewe. Ek wil afsluit om te sê, die kerk is die tempel, maar die wêreld dors daar buite. Moenie 'n dam wees wat stil staan en vrot nie, maar wees deel van hierdie lewende water en maak 'n verskil daar buite. Amen.